Soos julle hom al ken, Wynand van Vuuren van King Price. Lekker nuwe jaar vir jou. Goeiemôre. Baie dankie, Dawie, vir jou ook. Heerlik om jou hier te hê. Maar hier is nou sommer 'n opwindende nuwe ding. Julle King Price is betrokke by die amptelike skeidsregters en julle is 'n borg, né? Vertel my daarvan. Ja, maar dis mos lekker, Dawie. Jy weet, sport bring hierdie land van ons Dis by nou mekaar. Cricket 2020, Ja, dis né? die Cricket 2020. Sport bring hierdie land van ons bymekaar en dis hoekom dit vir ons lekker is om daarvan deel te wees. Ek was Donderdag aand daar in Pretoria. Het ek gaan kyk hoe speel Paarl teen die Pretoria manne. Hoorie, en daar's gees. Daar was nie 'n sitplek oop nie. Dis verskriklik lekker. Die mense moet gaan kyk. En jy weet jy, daar sien ons 'n hattrick. So dit was lekker, baie lekker. Hoeveel wedstryde is daar nog oor? Daar's 34 in totaal en dan is daar nou net die semifinale en die finaal oor. Ek weet nie of daar, as 'n ou wil gaan, moet jy vinnig daai kaartjies kry, maar dis lekker, jy weet, en as jy nou daar sit en jy vang daai 6 met jou een hand, as jy nog in vir 'n gedeelte van daai 2 miljoen rand, so die mense moet gaan kyk, is baie lekker. Maar ons is eintlik veronderstel om oor versekerings te praat. Ja. Dis nou die begin van die jaar, moet ou nou jou versekering hernie. Wat is daar wat ou alles moet na kyk? Wat moet jy alles oorweeg? Dit is baie belangrik en mens moet dit nie agterweë laat nie. Ek sien soveel mense wat nooit daarby uitkom nie. Vat daai skedule, gaan kyk wat moet nie daarop wees nie, wat jy nou onnodiglik voor premie betaal en wat het jy nou wat daar moet opkom wat nie daarop is nie, baie belangrik. En maak seker jy jou versekerde bedrag vir jou huisinhoud, jou gebou, al daai goed is korrek. En dan moenie daai premies kan nie elke jaar opgaan nie. Jou karre is mos nou minder werd. Toets hierdie jaar daai premies, kontak 'n versekeraar en maak seker jy betaal nie te veel nie. Is dit belangrik om vir lank by een versekeraar te bly? Nee, en ek weet nie hoekom mense dit dink nie. Ek's bly jy vra dit. Daar's geen voordeel daarin nie. Dit gaan oor watse premie betaal jy en wat is die dekking wat jy kry. Daar is 'n rede, Dawie, dat meer as 13 000 mense hulle polisse, hulle versekering King Price toeskuif in 'n maand. Beter premie, beter dekking wat ons gee. Ons gaan uit ons pad uit. Kom probeer dit. Toets ons, kontak ons en toets jou premies en die dekking wat jy kry. Maar finansiële adviseurs of makelaars dan nou, kan hulle jou kontak, kan hulle jou produkte verkoop? Nie net makelaars nie, ons doen baie besigheid daardeur en die onderskrywingsbestuurders stuur 'n e-pos na daai skerm en as jy die e-pos mis, stuur dit na wynand@kingprice.co.za. Ek gaan nie iemand stuur om jou te kom sien nie, ek gaan self kom. Al is dit Paternoster toe en dan gaan ek nie sommer met jou vliegtuig. Moenie vergeet nie, hoor, moenie vergeet nie. Maar dankie dat jy weer 'n keer by ons 'n draai kom maak Baie het. lekker. En is altyd lekker om saam met jou te kuier. Daai julle nou Wynand van King Price.